Fokus. 'n Klein 5-letter woordjie wat lynreg van toepassing is op 'n hele nuwe geslag nisBOERE. Boere wat toegespits is op meer ongewone gewasse en produkte. Vanaf blomme en sampioene tot vis en truffels. Vanaf 'n beskeie begin op 'n klein lappie grond tot groot sukses. Vir daai stem in jou binneste wat altyd wil weet hoe. nisBOERE. Dink groot. Eksotiese plante. Dis waarna ons vandag kyk. So ons wil uitvind hoe werk eksotiese plante in ons land. Is daar 'n mark daarvoor? En hoe kry die mense dit reg om dit te verbou in die suidpunt van Afrika? Ek is baie opgewonde want ek is op pad suidkus toe. Ek gaan kyk na orgidiee en ander eksotiese blomme. Lekker, jou gunsteling. Ek gaan kyk na draakvrugte. Ken julle dit? Ek het eers geweet daar bestaan sulke goed nie. Ek het gesien op prentjies, maar Ja. hoe hulle dit reg kry om draakvrugte in Suid-Afrika te produseer, ek dog is 'n tropiese vrug, of 'n woestynvrug, ek weet nie maar. Presies. Maar dan gaan ons ook gesels met Corneil Liebenberg oorsig, terugvoering te gee aan hom oor wat ons die afgelope 3 maande gedoen het op die plaas. Ek gaan kyk na granate. Geniet dit. Saam. Dankie. Die Granate organiese plaas is 'n granaatboerdery net buite Johannesburg. Die Cullens wat die gevoel van die Kaap na Gauteng bring en alles wat hulle van boer af weet, is gegoogel. Ons weet nou julle boer met granate. Ja. Maar wat het jy gedoen voor dit? I did computer animation for a living, for TV commercials. Didn't like gardening at all. Hated it. Parents love gardening. I was behind a computer day in and day out for 12 years. And then I was a preschool teacher for about 3 or 4 years. And yeah, then we came across the family-run farm. Well, we started it ourselves, tried to do something with the property, and we started pomegranates. Hier seker baie geleenthede waaraan jy gedink het. Hoe het jy by granate uitgekom? One, it's a high value crop. So with having a small property, what can we grow that's high value? Two, yes, Joburg, I mean, as you can see, things grow beautifully in Johannesburg. It is a farmland to itself, but pomegranates grow pretty well here. And so we decided on that, and then basically with our limited space, with the environment, with how we are in Gauteng, we decided on pomegranates. Het julle nog eers gewerk en geboer en toe op 'n stadium het dit net oorgevat? We both held down our jobs for at least 3 years, I would say. While the trees were growing, it takes 7 years for a pomegranate tree to mature. So it's a long waiting game. Long investment. Yeah, long Yeah. investment. So yeah, for about 3 years we worked, but then we realized if you really want to get this farm growing beautifully, you have to put full-time effort into it. It doesn't come easy. There's always something that has to get done, and improvements need to be made. And because we don't come from the farming background, you're constantly learning all the time. But it's getting there. It's getting there. It's very exciting. But it's so rewarding. I mean, when you walk the farm, you feel fulfilled, you feel good. We're at a blossom stage at the moment, so we can show you little baby pomegranates. Wat is die interessantste ding oor 'n granaat wat ek nie weet nie, wat julle vir my kan vertel? Well, the one thing is that it's a really good, healthy fruit in terms of it has lots of health benefits. It's got all high in antioxidants, so that helps in cancer fighting abilities. So people use it a lot in juicing and in their salads and morning breakfast smoothies. It's really good for you. So vertel vir my, nou kan ek vir my seuns gaan vertel, wat is die fases van 'n granaatboom? Wil jy vir my vertel? Waarby kyk ons hierso? Well, we get like 3 sets of flowering. So here's a good example over here. There's the smallest one. It'll start now. Then it'll change to this size. Then as it becomes a flower, you'll see here, like a flower over there, and the female ones will become fruit. You know, we started organic because we thought just to be different. Bottom line is farming with nature. That's our whole way. Does it make sense? Does nature mulch? Yes. Okay, then let's mulch. How does nature fight pests? It employs certain things. Okay, how do we work with that? So for us, if we just observant, so for us, maybe bare soil, one tree, nature doesn't work that way, you know? Or another thing is, does nature weed?
Does it pull out its weeds? Does nature till the soil? So we just look at all that and we say, oh, okay, nature doesn't do that. Well, why? And then we have to research. I mean, we don't know all the answers. We still, and we will never know all the answers. So, hoeveel mense werk hier so by julle? We only have 2 permanent staff that work on the farm full time. And then when we do harvesting then, or pruning or things that need to be done on the farm, then we'll get in some casual staff. Hier staan ons nou by 'n dam. Hy's nogal vol, né, na al hierdie reën. So ek neem aan julle gebruik dit op 'n manier om by die bome uit te kom. Vertel my 'n bietjie van hierdie. Yeah, well, we have this dam because all our borehole water gets pumped into this dam. Then we have tilapia fish and some koi that are also part of the ecological system. Then we take the water from here and put it onto our trees, which is, you know, really benefits the trees. So we're trying to as best as possible maintain a good ecology, you know, for the farm. Kan mens daarom geld maak met so waar julle nou is? Farming at this scale, for instance, fruit, just takes so long. So 7 years of putting money into a dark pit, and then after 7 years, yes, it is worthwhile, and yes, it is profitable doing it this way. But to start up takes a very long time. So advies vir mense wat dit wil doen. If you want to start small, start it. You can make money off a veggie patch, you know, just with your neighbors. Just do it with nature's way and it'll work, you know. But it is hard work, but it really is fulfilling. So just start, and you can. The nice thing about it is it's not age restricted. You can start at the age of 5 farming, or 70 you can start farming. It doesn't make a difference. We want people to experience what we get to experience every day. Baie dankie, is lekker hier by julle, hoor. You're most welcome. Dankie. Laas die Corneille van Laafveld Agrochem by ons kom kuier het, ons met julle gepraat oor die seil safari. So ek hoop julle het nou almal julle kaartjies gekoop en sien uiteraam saam met ons op die boot te gaan 9 tot 13 April, né? Corneille is die bemarkingsdirekteur van Laafveld Agrochem. So Corneille, jy sê vir ons alles kan sê, wat was die idee van die proefplaas waarop ons nou staan? Ons wil graag in praktyk wys dat dit wat ons sê en glo daarom ook regtig gebeur en dat dit regtig goed werk. Wat was die hoofdoel van nisBOERE? Die eerste woord wat my gedagtes opkom is in hierdie land waar ons met so baie uitdagings is die woordjie hoop. So as net kan hoop gegee het vir die mense daar buite om te sê maar al is die omstandighede dalk nie ideaal nie. Daar is altyd planne om te maak, daar's baie geleenthede en so spring in en doen iets en 'n hele klompie mense in die reeks het nou gewys selfs kinders, maak nie saak jou ouderdom, jou geslag, jou kennis wat jy opgedoen het, die almal het gewys daar's 'n geleentheid vir elkeen om wel 'n sukses te maak. Ek het lekker gelag want toe ek jonk was kon ons net koerante aflewer. Ek het altyd gesê ek het met koerante geboer. Daar's in die oggende elke oggend 'n hoopie koerante in ons inrit gewees. Maar nou is daar regtig vreeslik baie keuses en 'n hele klompie in hierdie reeks het julle gesien jong mense het gewys hulle maak 'n sukses. So die uitdrukking vir my van klein begin groot geword het absoluut nuwe betekenis gekry. Daar's baie hoop en baie geleenthede in hierdie land en ek dink dis dankie dat julle ons geïnspireer het, jy weet. Ek dink daar's baie mense wat bemagtig voel hierdeur, ja. Die tegnologie is soveel makliker beskikbaar deesdae op internet wat jong aspirant boere kan help om meer inligting te bekom om suksesvol te wees. Ja. Baie beslis nie en dis kom ons graag ook daar wil hande opgesteek te sê help ons of help ons om julle te help eintlik, maar gebruik ons mense met die kundigheid en ons deel baie daarvan op die beide die Laafveld en op die nisBOERE webblad en ek dink net want daar is so oorgrootte meerderheid van al hierdie geleenthede hierdie krytland wat ons het met die wonderlike weer en baie grond, maar ook baie honger mense, so kom ons spring in en ons doen iets daarin. En dit is waar dit alles lê, die doen. Ja, Corneille van ons kant af wil ons net vir jou en vir Laafveld Agrochem baie dankie sê vir die geleentheid wat ons mense kon wys hoe om maklik te kan boer of jou eie tuintjie te kan hê, maar ons self het ook baie daar uitgeleer. Baie dankie. Dit was ons 'n voorreg om deel te wees daarvan. Baie dankie. Op daai noot, nou gaan ek 'n bietjie meer leer oor draakvrugte. Ek is op 'n plaas by Hartbeespoortdam en Harties verras mense altyd met eksotiese boerdery. Kom ons gaan vind meer uit oor draakvrugte. Lisa, waar kom die bome vandaan? Weet jy die eienaar van
Paperwold is nou eintlik oorspronklik besigheid. Sy Ja? kom van Thailand af oorspronklik. Ja? En sy het so 10 jaar terug het sy van die plante saamgebring. En dit was soos 'n stokperdjie van 'n man wat nou te groot geword Ja, het vir 'n ja. stokperdjie. So nou voorsien hy aan die plaaslike boere en dan weet ander dele van Suid-Afrika, die stiggies en dan verkoop ons die vrugte. Want dit lyk soos kaktusse. Dit is 'n familie van 'n kaktus, 'n Is dit? roundkaktus. Hier is die Costa Rica enetjie. Dis die een uit 'n rooierige skil Ja. en hy's 'n donker cherryspink binne. Soos wat smaak hy goed? Weet julle sê dis amper so 'n mixture tussen 'n strawberry en 'n peer, 'n Ja? aardbei en 'n peer. So hy het 'n baie unieke smaak van sy eie. Maar hy het fynerige pytjies Baie ook fyn. en so aan. Baie fyn. Hy het amper die tekstuur van 'n truksvy. Hoe is jou betrokkenheid hierby? Weet jy, ek is eintlik die bestuurder van Paperwold self. Ek was nie baie betrokke by die draakvrugte nie. Ek het dit leer ken hier op Ja. die plaas. Ja. Meerendeels as kliënte vra vir dit. Ja. En die eienaar was nie hier nie, want ek my ingespring en vir hulle kom leer hoe dit werk, hoe jy dit plant, die voordele van hom, die voedingswaarde van hom. Natuurlik. Hoe lank vat hy vandat jy hom geplant het tot hy begin dra? Weet jy, omtrent so 'n jaar, afhangende van ook waar jy hom plant. As jy hom Ja. in 'n baie goeie humiditeitplek, is weet 'n subtropiese gebied plant soos in Natal miskien, Ja. of soos nou in Thailand en Asië, Ja. dan behoort hy so binne die volgende 9 maande van jy hom plant binne 9 maande vrugte te dra. Maar hier omdat dit nou 'n bietjie droër is dit enige tyd van die jaar na jaar en 2-3 maande, dan begin hy vrugte dra. En hoeveel vrugte dra hy? En watter tyd van die jaar dra hy vrugte? Weet jy, dra in die somermaande, hy dra so 3 tot 6 keer 'n jaar kan hy dra en dan 'n goeie plant wat so 3 tot 4 jaar oud is. As jy nou in 'n regte klimaat geplant is en jy kyk mooi na hom, sit 'n bietjie voedingsstof in die Ja, grond, ja. kan tot 100 kg vrugte 'n jaar dra. Is daar sekere dele wat te koud is vir draakvrugte? Ja. Is daar wat is die beste area? Weet jy, Natal is 'n goeie omdat dit meer tropies is. Jy Ja. het 'n subtropiese klimaat nodig, maar hier is ook reg. Hy het net nie plekke nodig waar ryp is nie. Hulle hou nie van ryp nie, hulle hou glad nie van koue nie. Hy byvoorbeeld blom net een keer en Ja. daai blom word 'n vrug. Hy blom net in die nag. En dan hier so 6:00, 7:00 die oggend Ja. dan gaan al die blomme gaan toe Ja. en dan te verwelk hulle. Maar as hulle toe gaan dan self pollen uit hy bevrug homself weer. O. Nou jy sê dit is baie gesond. Nou waarvoor is dit dan nou goed? Weet jy, vir baie goed, onder andere cholesterol, hoë bloeddruk, hartprobleme, respiratoriale probleme, kanker, sekere soorte kankers beveg hy, diabetes is hy baie goed voor. Daar's regtig baie waardes in hom. So die breë publiek weet nie eintlik werklik van die draakvrug. Weet jy, daar is mense wat hom ken, maar baie mense ken hom nog Ja. glad nie. Ons probeer juis die publiek bewus maak Ja. van dit deur om hier in ons winkel te verkoop. Ons sny dit vir op, hulle proe, ons vergeet dit ons plaaslike markte wat ons verkoop vir om te weet vir die publiek. Ja. En dan die stiggies versprei die hele land vol. Dit is nou julle kweekhuis hierdie, waar jy nou die steggies plant om hom nou verkoop te word. Ja, jy kan so sê. Ons die steggies kom van al die moederplante af. Okay? Dan plant ons hulle in sakkies Aha. en van hier af verkoop ons dit dan. Hoe presies gaan jy te werk om nou jou steggies te plant? As jy die steggie kry, hy moet ten minste so 7 dae, vandat jy hom gesny het, ten minste Ja. 7 dae lê. Ja, hoekom? Vir die punt van om droog te word en bietjie gesond te word voor jy hom plant, want omdat hy het baie vog binne-in Ja, ja. en die grond trek die vog uit hom uit. Is dit So jy wil hê jy moet seël onder voor jy hom in die grond druk. Maar dit is Dan groei hulle net vinniger en beter. is dit 'n winsgewende besigheid? Kan dit 'n winsgewende besigheid raak? Weet jy, dit kan 'n winsgewende besigheid raak. Dit hang af hoe groot jy ook gaan. Ek meen jy kan so groot gaan soos wat jy grond voor het. Ja. Die feit dat die plante tussen 15 en 20 jaar per plant lewe. Ja. Ek meen jy hoef nie elke jaar te Ja, plant nie. ja. Hulle gaan net aan. Hulle rus nie winter en die somer groei hulle en hulle gaan net aan elke somer. Wat sou jy vir mense sê wat graag met 'n draakvrugte wil boer? Hoe kan hulle begin met draakvrugte? Weet jy, ek sal sê begin met jou paar steggies. Plant 'n paar. Kyk hoe dit groei, kyk dat jou grond reg is, kyk dat jou klimaat reg is. Baie mense wat in plekke bly waar dit baie koud word. Ja. Sal byvoorbeeld skadu net oorsit of party mense groei dit self in potte. Ja. En in die aand as dit koud raak, sit hulle dit in 'n vertrek of in hulle garage. Ja, ja. Sodat hulle nie daai koue kry in die nag nie of nie daai ryp kry nie. Okay. Charles, we have to dig a hole. How deep? That's fine. Is that fine? Yes, Okay, and then that's fine. So I need to cut more there. cut another one. Right. You just cut in there. One. Okay. You can cut this one here. This one here. Yes. That's Okay. it. Then you take it. Something like that. Yes. And then you just plant it. Then we close it. And then we can put the rope around. You can put the rope around. Okay. You just keep it You in just tie it place. down.
Just like that. Okay. Yes, Line. that's done. Okay. Nou, wys vir ons hoe verpak jy dit? Wat ons gewoonlik doen, ons bind hulle net met 'n Ja. touwtjie vas Okay. in breinpapier binne in 'n boks. Sodra die cuttings nou binne in die boks Ja. is, dan maak ons dit gewoonlik 'n bietjie bubble wrap toe. Aha. Maak die boks toe, seël hom en dan is hy reg om gepos te word. Maar baie dankie. Ek gaan nou mooi na hulle kyk en hulle lekker uitplant en hopelik het ek dan na 'n jaar draakvrugte. Baie sterkte. Dankie dat ons kom kuier het. Plesier, dankie. Thank you, Charles. Thank you very much. Hierna gaan ek verder op my plant-ekspedisie. Mens kom nie elke dag by 'n plek wat jy paradys kan noem nie. Maar hier by Stepwood Landgoed kry die woord paradys nuwe betekenis. Twee lewensmaats het dit al missie gemaak om 'n eksotiese droomwêreld wat mense verbeelding ergens na Suid-Amerika vat op die Natalse suidkus te skep. Howard, vertel eers vir my waar alles begin het. Well, it's a bit of a lifetime of collecting plants. But we opened to the public 18 years ago because both Stephen and I, coming back from a holiday in Zimbabwe, went through 2 very serious car accidents. And we had to close down our clothing business and that for 4 months because we were in and out of hospital. So we decided, well, why don't we open as a nursery and capitalize on it, and I don't have to do long distance driving anymore. Verduidelik net vir ons wat alles hier aangaan. Okay, these are what we call micropropagation or tissue culture. We do it in 2 ways. One is from cell division, where I take cells out of a plant and put them into test tubes and spin, and we can get a couple of thousand plants out of a few cells. Second way is we can do it from a seed, which is sterile seed. It wouldn't naturally germinate in nature. We grow from seed as well. And this is an interesting side of it, because I can now do hybridizing of my own plants and do them here in my own lab, which is meaning I'm bringing out a new plant in the world altogether. Wat is die volgende stap? The plants that we keep for ourselves then go to the nursery where they get grown. The excess flasks to what we need are sold either locally in South Africa or exported overseas. And Stephen will show you that side. Goed, dan gaan ek by Steven aansluit. Steven, sjoe, dit is so mooi. Wat gaan alles hier aan? Well, they are little orchids that started with seeds, and some of them are meristem division. They are about 3 years old now, Sure. and then it will take about another 2 plus minus years, and then they'll be in bloom. Vertel vir my wat gebeur nou alles hier. We pride ourselves on having an exotic nursery, which means it's plants from all over the world. We like to show people something of interest when they come here, how to grow them, how to cultivate them, and what it's all about. Because in our society, you need to relax. So you need something to stimulate you. So you need to know there's something out there that you have never discovered. So it's not only about the money, it's the reward of having something that actually blooms and makes you happy. En verduidelik vir my hierdie wat in die hout vasgemaak is? Orchids do not grow in soil. They don't grow in potting medium. They grow in a bark. But certain orchids you mount onto bark, or you mount them onto stems, because you must remember in the wild, nobody's going to come out and pot them or repot them. So they grow on bark, and then the roots kind of mounts them on the bark. This greenhouse is far more warmer than that greenhouse over there.
The temperatures range from 8 degrees to about 26 degrees. Here we keep temperatures between 14 going up to 30 degrees. So those are for intermediate growing orchids. This is for your warmer orchids that come from places like Thailand, Malaysia, Philippines, and South America, your warmer growing types. Wat doen julle met die groter plante? Those we grow in the garden, and what we do, we take rhizomes off the mother plants to sell to the public. It's Rose absolutely petals stunning. everywhere. Sometimes we release butterflies everywhere Really? as well. Yeah. I can imagine it actually. En ja, dit is nou waar julle die groot bome plant. Hoe doen julle dit? Well, we've got different areas at the back and what have you, where we grow up the mature plants, and then we take divisions and we sell those to our customers as well. You can't grow them in plastic bags, they grow too fast. Hier is nou net 'n besigheid, nie, dis 'n leefstyl. Jy het die kapel, jy het die gastehuis, jy het die restaurant, die kwekery. Hoe winsgewend is die kwekery? It's very beneficial to all our businesses because we have public coming here, visiting us to go through the nursery, and then they stay for a cup of coffee or they have a lunch and what have you. So that feeds that side of the business. We also have people coming from all over South Africa, further afield, for a weekend, booking in on accommodation, just to visit the nursery and to buy our plants to take back with them. Waarvoor kan 'n mens 'n plant verkoop? We've got plants ranging African violets and that at 30 Rand, going up to more exotic and extremely rare plants that go for 2,500. Watter advies het jy vir mense wat so 'n besigheid wil begin? First of all, you've got to have on the nursery side a passion for plants. There's a huge demand. Do your research, but grow and know your plants and give correct advice. Ek is vreeslik geïnspireerd. You are always welcome. Anything to do with plants and that, always welcome. Baie dankie. Thank you. Eksotiese blomme. Jy kan natuurlik dink ek was in my element. Ja, natuurlik ja. Ek was in paradys. Buite in Orgidiee het hulle enige eksotiese plant wat jy kan dink. Hulle het 'n leefstyl geskep, dit is 'n stukkie paradys. Draakvrugte is in Asië verskriklik bekend, maar baie onbekend in Suid-Afrika. En hierdie ouens wat dit begin het, wil graag hulle produk bekendstel, hulle deel hulle tegnologie, hulle deel hulle kundigheid en sê maar kom ons stel die produk meer bekend, dat meer mense dit kan eet en meer mense dit kan verbou. Ongelooflik. Hoe onselfsugtig. Presies. Die granate. Hierdie mense moes besluit wat hulle met hierdie stukkie grond gaan doen wat hulle nou besit. Hulle doen toe 'n bietjie navorsing. En kom toe agter dat jy kan baie lekker geldjies maak met granaatbome. En as jy 'n granaatboom organies verbou, lewe hy 4 keer langer. Is dit 'n feit? Dis 'n feit. Maar seker tyd om te groet. Dankie dat jy saam gekuier het. As jy meer inligting wil hê oor enige van die nisboerderye en enige van ons programme, gaan asseblief na ons webtuiste. Tot volgende week. Mooi loop. Dis 'n granaat. Andries, kan ek vir jou baie intelligente vraag vra? Wat doen ons vandag? Ons hou partytjie. Ons kyk terug. Baie van die produkte wat ons gesien het in die afgelope rukkie is op hierdie tafel. Ons het die mense van Laagveld Agrochem hier. Ons het 'n paar van die nisboere wat ons by gaan kuier het en kyk net hierdie tafel, hè? Dit lyk ongelooflik. Dit is nie heerlik nie.